Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke wat vir ons praktiese lewenswysheid gee vir elke dag se lewe. En met alle respect, baie keer kan die kerk vir ons soeke airy-fairy wysheid gee, spiritual wysheid, dat jy wonder, hoe leef ek het prakties? Die boek Spreuke, hy gee vir jou praktiese wysheid vir elke dag. Kom ons kyk na vandag sin, Spreuke 14:31. Iemand wat een arme mens verdruk, beledig die een wat hom gemaak het. Hy wat hom oor een arme ontferm, eer God. Is dit nie een van ons mooie skrifte nie, ne? Hy wat een arme onderdruk, beledig God. Hy wat hom oor een arme ontferm, hy eer God. Kan ek hierdie tyd vat en dalk dankie sê? Ek wil dankie sê aan soveel blanke Afrikaners, as ek hy woord mag noem, wat vir jare hulle ontferm oor mense, arme mense. Van die meest vrygewigste mense wat ek ken, is byvoorbeeld boere, my gemeente met wie ons sit, wat letterlik duisende rande gee vir die upliftment van ons land. En ek wil vandag vir jou sê, dankie, jy eer die Here. En dan wil ek die uitdaging uitsit van ons government departemente, van ons mense daar buite, ambtenare enzovoort, wat nog net niks gedoen het aan die upliftment van ons armes nie. Elke keer as ek by een verkeerslig stop, elke keer as ek voorbij een plakkerskamp ry, elke keer as ek ekstreem armoede sien, wit of swart, ek kleer maak nie vir my saak nie. Elke keer wanneer ek ekstreem armoede sien, is daar een woede in my. Is daar een woede in my van, come on, ons betaal biljoene in hierdie land aan belastings en tiendes en offergawes. Kan ons nou nog nie iets aan armoede gedoen het nie? So, ek wil dankie sê aan allemaal wat saam met my in die strijd is, wat sê, ons wil mense lief hê. En dan wil ek die uitdaging gee. Die wat nog net hulle self verryk, die wat net vir hulle self leef, hey, om iets vir die arme te doen, is om iets vir die Here te doen. Kom ons doen iets daaromtrent. Dankie vir die wat al reeds iets doen, en die uitdaging, kom ons doen iets aan armoede in ons land. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir soveel mense wat ek ken, blankes, nie blankes, wat iets doen aan armoede in ons land, wat elke maand hulle belasting betaal, wat elke maand hulle bydraes gee, om 'n beter Suid-Afrika te bou. Dankie aan almal van hulle. En Here, help ons om te konfronteer, help ons om te beklei met mense wat steel, wat mense wat selfsugtig is, mense wat nie die geld vat na die armes toe, waar dit hoort nie. Help ons om het reg te hanteer, Here. Dankie daarvoor. Dankie vir elke geskenk van liefde, hierdie kerstyd, wat na arme mense gaan, en dankie vir elkeen wat het moontlik maak. Seën hulle, is my gebed in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie, sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.